Welkom by Landboumark Voorslag, Landbou Weekblad se potgooi reeks oor die mense en stories agter besonderse ondernemings in die landbouwaardeketting. Kyk vir jou iets wat uniek is. Moenie nog 'n trekker, nog 'n spuit, nog 'n ploeg probeer hanteer. Hier gesels ons met entrepreneurs, van gevestigde familiebesighede tot nuwe ondernemings en liefdadigheidsorganisasies. Aan jou gebring deur Landboumark, Landbou Weekblad se digitale snuffelgids. Plaas vandag self jou eie advertensie en laat die mark na jou toe kom. Besoek mark.landbou.com. Ek gesels met Lucas Rautenbach van TerraPro, 'n man met jare se ondervinding in die meganisasiehandel wat unieke presisieplanttoerusting na Suid-Afrika invoer vir die landbou, tuinbou en parkbedrywe. Baie welkom op die Landboumark Voorslag, Lucas. Dankie. Vertel ons asseblief 'n bietjie meer spesifiek oor jou besigheid TerraPro en waar het die besigheid sy ontstaan gehad? Ja, soos jy gesê het, kom ek 'n lang pad met die landboumekanisasie besigheid, omtrent 25 jaar voor ek uitgetree het, nie afgetree het nie. Toe ek uitgetree het, was ek bestuurende direkteur van Massey Ferguson in Suidelike Afrika met al direkteur van al sy filiale, stroopers, die hele lot. Daarna het ek konsultasiewerk gedoen vir plekke soos Barloworld en so aan, maar dit is maar 'n vervelige storie en toe het ek maar besluit ek is jonk, ek dink ek moet maar weer iets begin wat vir my pas. So wat ek gedoen het, ek het oor see gegaan by die SIMA skou in Parys, wat ek elke tweede jaar na toe gegaan het, al my kontakte wat ek in die buiteland opgebou het, en ek het gesoek na 'n unieke produk. 'n Produk wat iemand anders nie noodwendig het nie, en omdat ek die mark ken, het ek hierdie stoksproduk daar gesien, en net daar besluit dat dit is wat ek kan doen, en ek het nie 'n groot infrastruktuur nodig nie, en ek kan dit vinnig aan die gang sit, en dit was 'n week of 2, en ek het die ooreenkoms met Stocks in Brittanje aangegaan om hierdie produkte te bemark, en dit was in 2002, en ek is nou nog besig. So, dis al so 2 dekades wat jy besig is met die Stocks implemente, of althans die masjiene. Wie was jou heel eerste kliënt, kan jy onthou? Man, ek kan onthou die eerste kliënt wat my demonstrasiemodel gekoop het, dit was Gielie Geldenhuys van Ceres. En daar's 'n goeie rede voor, hy was my buurman, ek het 'n plaas op Ceres vir 25 jaar gehad, so vanselfsprekend was hy my eerste kliënt. Van daar af het dit wyd versprei. Die produk kan deur enige iemand gebruik word, wat 'n draer van 'n implement het wat 'n battery aan, hy net kan beweeg, dan het hy gebruik. Vliegtuie, quad motorfietsse, trekkers, bakkies, enigiets. So 'n boer kan hom gebruik om slakpille te gooi wanneer hy canola plant. Dan kan hy korrelkunsmis gooi in 'n stuk van sy land waar hy nie lekker reggekom het. Dit doen hy sommer van sy quadbike af. 'n Ander een sit hom voor op die neus van sy trekker, strooi saad en agterkrap hy hom toe. En dan het jy nou, jy weet, ander mense wat nou groot werk het soos spuittoerusting. As die boere hulle laaste spuit doen, dan sit hulle 3 van hierdie strooiers wat ons het, die Fangate strooiers, sit hulle op 'n 30 meter balk. Dan strooi hy vir hulle tef en daai soort van saad 30 meter wyd. So terwyl hy nou besig is om onkruid of insekdoder met sy spuite doen, dan strooi hy sommer saad. So wanneer die mielies nou gestroop word, dan het daai saad al opgekom. Dit is weer heeltemal iets anders. Ander ouens gebruik hom op motorbote om dam seal te gooi. So ek het nie net 'n mark nie, ek het 'n mark wat redelik wyd versprei is. 'n Boer wat daai masjien het, kan hom nou, omdat hy van die battery werk, kan hom afval van sy quadbike en op sy bakkie sit. En dan kan hy gaan insekdoder gooi of klaagdiere of so aan, bome doodmaak op sy bakkie. En dan kan hy hom weer afhaal weer om kunsmis te strooi op 'n ander plek. Dis nie 'n masjien wat jy gaan wegsit op die einde van die seisoen nie. Ek het gekyk op jou webwerf, daar's baie mooi foto's wat mense kan sien, presies hoe lyk die strooiers en die planters, en hulle is regtig veeldoelig soos wat jy genoem het. Wil jy so 'n klein bietjie weer terugvat toe jy na daai skou toe gegaan het en jy nou die unieke produk uitgesoek het? Was daar spesifieke eienskappe wat jy nou gekyk het om te weet, maar hierdie is nou iets wat gaan lekker werk in Suid-Afrika, of het jy dalk die produk gesien en het jy so half 'n gevoel in jou gekry soos,
aha, hierdie is lekker knap en hy gaan 'n veeldoelige applikasie hê in my land. Ja, ek het onmiddellik geweet toe ek kom sien dat hier is 'n ding. Onthou, ek is daai tyd nog geboer, nie deeltyds geboer. So ek het dadelik gesien waar ek hom kan gebruik op my plaas. So ek het dadelik gesien dat ek het nog nooit so een teëgekom nie. En hier in die Kaap, veral waar jy in wingerde en boorde en goed het, kan so 'n masjien dan nou op 'n quadbike of op 'n klein trekkertjie of iets gemonteer word om tussen rye en goed te werk, terwyl die ander almal groot spuite is. Wat spuit, ek het dit dadelik gesien. Ek het dadelik geweet dis 'n produk wat ek wil na kyk. Dit was nie 'n oomblik. Ek het dit sommer geweet. Ja, was geen twyfel nie. Hierdie is Nee, geen twyfel. Hierdie gaan werk. Ja, nee, ek het dit sommer gesê. Hy was daar op die skou snaaks genoeg. Hy was nie op die maatskappy se stalletjie nie. Hulle het daai tyd nog nie by die skoue gewees nie, staks nie. Maar hy was op 'n motorfiets gemonteer. So hy was op 'n motorfiets stalletjie, het ek hierdie ding op die motorfiets gesien. En ek het foto's geneem en die naam gekry van die vervaardigers en sommer met hulle kontak gemaak. Die volgende week, toe sê hulle wel, hulle het niemand in Suid-Afrika nie, ek is welkom. Nog nooit 'n kontrak geteken. So, en daar is dit nou net, soos hulle sê, geskiedenis. En ja, wonderlik. Die TerraPro produkte soos ek genoem het, is nogal veral uniek. Daar's byvoorbeeld julle 12 volt DC aangedrewe fynsaad en korrelverspreiders. Het ook nog so 'n bietjie gepraat daaroor, maar vir 'n boer wat dalk nou nog nooit met so iets gewerk het nie, hoekom is hierdie geskik vir Suid-Afrikaanse toestande en produsente? Al die produkte werk net is 'n produk wat net van 'n battery al werk. En die produk self kan jy ook beskou as 'n standaard produk. Dis 'n strooier. So die boer weet hoe 'n strooier werk, behalwe nou word hy aangedryf deur 'n battery en hy kan op enige plek gebruik. Dit gaan ook oor die groot planters en goed. Die beginsel en die tegnologie van die groot planters is maar nou net vergemaklik, aangepas om nou met die battery te werk. Nou die voordeel daarvan ook is dat 'n boer kan nou voor of hierso in die Kaap, byvoorbeeld in Suid-Kaap met canola. Hulle sit 'n strooier agter op die canola planter wanneer hulle canola plant, dan doen hy twee goed. Wanneer die canola opkom, dan is die slak daar, maar die slakpil is ook daar. En hulle kan hom dan opsit op groter masjiene, waar die groter masjiene plant en hy sit gif neer. En hy's onafhanklik, hulle hoef nou nie oor hom bekommerd te wees nie. Die battery sal sorg dat hy werk, terwyl hulle dan nou die groter planters en goed met hulle dan nou hulle stelsels gebruik. En ek sien hom, hy werk in die boorde, hy werk in die lande, dit is amper soos hoe ook al jy dit wil gebruik. Dis reg. Waar jy hom wil gebruik, op jou plaas, op al jou goed wat jy daar het, kan jy hom gaan sit jou bakkie, jou motorfiets, jy kan rondspeel met hom. Dis 'n baie groot voordeel is, jy gaan bære hom nie in die stoor nie. Jy gebruik hom deur 'n jaar. Kom ons praat bietjie oor jou kliëntebasis. Jy sê jy versprei reg oor die land, maar is daar spesifieke dele wat jy sal sê wat jy meer klandiese het as ander? Ja, ek voorsien direk aan die boer. Daar's handelaars en koöperasies wat my koop, maar hulle sit dit dan vir hom op sy masjien neer. Maar ek voorsien direk aan 'n boer. Die grootste markte is byvoorbeeld in Botswana, waar hulle baie 3 doringbosse moet doodmaak. Daar gooi hulle gif neer. Botswana dieselfde, Noord-Kaap dieselfde. Dan verder is dit natuurlik in die Kaap vir die wingerdboere en die vrugteboere en dan in die Vrystaat en in Mpumalanga het ek baie van die masjiene verkoop vir knaagdiere, springhaarsmuise. Daar het 'n paar jaar terug 'n groot probleem daarmee gewees. Ek het spesiaal houers vol van daai masjiene ingevoer vir die Vrystaat om daai probleem op te los. En dit is ook in Mpumalanga. Dit was nou groot markte. Nou my ander markte is nou maar soos en wanneer 'n ou dit nodig het. Ja, en ek dink ook veral jou, ek wil nou nie sê klein boer noodwendig nie, maar dalk 'n kleiner produsent wat nou nie vreeslik kan investeer in groot toerusting nie, maar hy wil nog steeds sy oes van die lande afhaal en kunsmis en saad ensovoorts en die oesbeskerming insit, die plantbeskerming, so ek dink dis absoluut ideaal vir dit. Nee, dit is so. Die klein boer is maar die een wat hom die beste kan benut, dink ek.
En dis waarvoor hy eintlik gemaak is ook. Hy het nou al ontwikkel in baie groter masjiene, maar die basis is nog 'n kleiner werkswyse. Ja, en mens kan seker ook jou moniteringstelsels aan hom koppel. Jy weet, jy kry mos sulke mobiele stelsels wat ook amper werk op enige ding. Die basiese Fanjet strooier is net 'n strooier. Hy het 'n 12-spoed skuif en hy het al die goed wat jy nodig het. Die volgende is die micrometers en die rotormeters en al daai het verskillende aandrywingsstelsels. Die een dryf aan net om jou spoed van jou rollers sekere spoed te hou. Dan kan jy 'n stelsel aansit wat nou daai spoed beheer, dat as jy stadig en vinniger ry, dan gaan die rollers stadiger en vinniger, en nog 'n groter stelsel wat dan 'n presisie boerdryfstelsel is. Dis alles wat jy kan byvoeg by die masjien. So hy kan vergelyk met van die groot planters en goed wat dit betref. Ag, ons het nou baie hieroor gepraat, maar miskien is daar nog iets wat jy dalk wil byvoeg oor as iemand nou by jou aankom of hulle vra nou oor 'n produk en hulle vertel bietjie oor hulle boerdery, hoe sal jy bepaal wat is die regte masjien om vir hulle aan te koop? Wel nee, dis eintlik baie maklik. Jy vra vir hom wat wil jy doen? Dan sê hy man ek wil strooi. Sê ek wat wil jy strooi? Nee, maar hy wil nou saad strooi. En dan sê ek wat is 'n soort lucerne? Of wil jy nou korrelmateriaal of wat doen? Jy weet, dan kan ek vir hom sê hierdie een gaan vir jou so wyd strooi, maar dit hang af van gewig. So byvoorbeeld in wingerde wil die ouens nou strooi, dan is daar 'n spesiale strooi by die naam van die mini, hy strooi nou. Die Fanjet strooi wyd, Fanjet Pro strooi wyd. So dan is dit baie maklik om vir hom aan te beveel wat hy moet gebruik. Wil jy dit in rye doen? Wil jy dit strooi? Wil jy dit voor op jou trekker sit? Wil jy dit agterop iets sit? So dit is eintlik 'n maklike deel omdat ek die landbou goed ken en die produkte is dit vir my baie maklik om dit te doen. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Wat is van die grootste uitdagings in die besigheid wat jy al moes oorkom het? Wel, my grootste uitdaging was om te besluit, moet ek handelaars gebruik of moet ek direk aan die boer verkoop? So omdat ek so 'n goeie kontak gehad het in die bedryf, was dit baie vinnig vir my om 'n paar handelaars te kry om dit vir my te bemark. Maar ek het gou agtergekom, hulle hou van die groot goed. Hulle wil 'n stroper verkoop van R5 miljoen. Hulle wil nie 'n strooier verkoop van R40,000 nie. Jy weet, nou staan hy daar op hulle vloer en iemand vat hom vir 'n demonstrasie en dan sê hulle nee, hulle kan nie verkoop nie, dan vat ek hom terug. So ek het dit totaal gestop na 6 maande, 'n direk verkoop aan die boer. So 'n boer skakel my, ek kom via my webwerf wat aan die landbouweekblad geadverteer word en dan kontak hy my en kry pryse en so aan en dan gee ek hom 'n volledige uitset van hoe hy gaan werk en waarvoor hy goed is en watter een dink hy moet doen. En dan plaas hy sy bestelling, hy betaal my, ek sit hom op 'n koerier en ek betaal die koste, maak nie saak waar dit is in Suid-Afrika nie en transaksie is gedoen. As ek dit deur die handelaars doen, wil die handelaar nog 20% ook hê. En dan betaal hy my ook nie gou genoeg nie. Jy weet, so ek is baie tevrede met hoe ek dit hanteer. Ek sal dit nie op 'n ander manier hanteer. Hy is so maklik dat die boere, as daar iets gebeur wat nie wesentlik is, hulle maak dit sommer self reg. Dis nie 'n ingewikkelde, die elektroniese stelsels miskien, maar die basiese werking van dinge kan 'n boer self doen. Jy weet, en die kalibrasie is maklik, almal kan 'n kalibrasie doen. 'n Boer het eendag, 'n oomie het eendag vir my gesê, man, moenie bekommerd wees nie, ek kyk hom so met die oog. Jy weet, en is waar. Ek kyk hom maar met die oog of hy genoeg kilogram per hektaar gesaai. Dis glad nie ingewikkeld. En ek neem aan, jy is ook redelik beskikbaar as iemand 'n probleem het of wil weet, kan hulle iets doen of nie moet doen nie, dan kan hulle jou net gou bel en vra. Ja, ek is hulle enigste kontak, want ek het hom by my gekoop. So 95% van die ouens het hom by my gekoop. Daar so nou en dan kry ek ou wat net 'n e-mail stuur en sê, stuur vir my 'n faktuur, en ek stuur en hy betaal en ek stuur hom weg, ek het nooit nog gepraat nie, maar die meeste praat ek mee. Die meeste bel my, of vra later vir my. So ek is beskikbaar 7 dae 'n week. En omdat ek dit uit Brittanje uitvoer, ek hou onderdele ook aan, die vinnig bewegende onderdele. As ek 'n bestelling plaas by die fabriek, of sê op 'n donderdagoggend, dan sê ek maandagoggend word by my afgelewer. Ek gebruik 'n koerier wat sy eie vliegtuie het. So hy laai en hy vlieg wanneer hy wil vlieg en wanneer hy vol is en hulle kom hier aan en dit is 48 uur.
Is ook lekker om dit op 'n donderdag daar te bestel, dan vlieg hy oor die naweek en jy volg hom. Jy weet waar hy is en hy kom en jy kan binne 36 na 38 het ek 'n onderdeel vol. Gebeur nie baie nie, paar keer 'n jaar. Maar daar is nie baie wat verkeerd gaan nie. Wat is 'n waarde in die besigheid by jou wat nie onderhandelbaar is nie? Wel, ek dink dat ek goeie, eerlike besigheid moet doen. Want 'n groot deel van die mense wat my skakel sê, my buurman het vir my gesê van jou. Ek het dit by Gert so en so gekry, dan maak ek maar of ek onthou wie Gert is. Dalk onthou ek nie heeltemal nie, maar ek sê o ja, ek onthou hom. So baie van my besigheid kom van daai mense af met wie ek al besigheid gedoen het. En dit is vir my baie belangrik. Jy weet dat ek toe hy gekoop het, het ek alles gedoen wat vir hom pas en hy tevrede mee is. En dis belangrik, jy weet, ek wil nie snaakse besigheid doen nie. Ek het al vir ouens sê ek gaan liewers nie aan jou verkoop nie, want ek weet nie so lekker of jy ingestel is vir hierdie ding. Oomie wat sê hy wil daar op sy plot 'n bietjie goed strooi, dan sê ek nee oom, gaan na die kwekery toe, hulle het so iemand met die hand werk. Jy weet, so as ek aan 'n ou dit verkoop het, dan weet ek het die transaksie ordentlik gedoen. Dis my belangrik. Eerlike besigheid. En wat 'n potensiaal sien jy in die Suid-Afrikaanse mark vir jou tipe besigheid wat nou ingevoerde presisietoerusting is? Wel, jy weet, daar is natuurlik altyd 'n mark groter as wat ek bedien. Jy weet, as hulle met die regte produk kom en die regte benadering volg en hanteer, daar is daar 'n mark daarvoor. Want ek is nie oral nie. Jy weet, ek het nie 'n tak op 'n plek nie. So daar kan dorpe wees waar ek nooit by uitgekom het nie, waar 'n ander ene wat 'n groter verspreiding netwerk het kan by uitkom. Ek weet regtig nie of hierdie tipe produk deur die groot landbouorganisasies kan verkoop nie. Daar's baie wat my goed verkoop. Ek het 4 hierdie maand al verkoop aan 'n koöperasie. Hulle koop dit by my en gee dit vir die boer en dis dit, maar dis nie daar nie. So as 'n ou dan nou hierdie mense kan gebruik, dan gaan hy 'n mark hê wat ek nie by uitkom nie. Ja, daar is definitief groot deel wat ek nie by uitkom nie, want ek wag vir die boer om uit te bel. Wat wil jy nog bereik met jou besigheid? Wat is nog op jou lysie? Op jou lysie van voor jy weer uittreë, nog nie aftree nie, maar dalk tree jy weer uit na iets anders. Nee, ek sou graag wou die groter modelle. Ek verkoop nie baie van hierdie groot modelle nie, want ek hou hulle nie in voorraad nie. Jy weet wat ek doen is, ou gee vir my sy behoeftes en ek werk vir hom uit 'n kwotasie, maar dan voer ek dit vir hom in. Nou dit het ek in die ou dae nogal, nou nie so oud nie, voor COVID, het ek nogal baie van daai goed verkoop. Jy sê, nee, ek wil dit hê, dan bestel ek op die fabriek. As hulle het, sit hulle hom vir my op die boot 21 dae daarna, dan lê hy hier buite, 2 dae daarna het ek kom. So dit is binne 30 dae het ek 'n masjien gehad. Nou vat dit tussen 60 en 70 dae. Jy weet, want hulle het ons nou Kaapstad, die containers gaan verby Kaapstad, hulle gaan Durban toe. My laaste 2 besendinge is Durban toe. So ek sou graag weer daai besigheid, want dit is 'n lekker besigheid om te doen. My ander goed is baie standaard, jy weet, ek ken dit alles uit my kop uit. Maar ek sou graag wou die meer gespesialiseerde toerusting ook voorsien. Maar ek het 'n probleem met die verspreiding van die fabriek af, nie die fabriek se probleem nie. Ons probleem met ons hawe. Die ouens ry verby die Kaapstadse hawe. So ek kwoteer, maar die oomblik as vir hom sê maar jy sal dalk tussen 60 en 7 dae moet wag, dan het ek nie, maar voor dit het ek 'n baie goeie besigheid daarmee gedoen. So dit was vir my bietjie ook 'n probleem, die COVID. Dan die laaste vraagie. Jy is baie jare in die mekanisasie besigheid en ook nou hierdie Terrapro onderneming al vir 2 dekades aan die gang. Watse raad het jy vir entrepreneurs? Eerste gaan kyk vir jou iets wat uniek is. Moenie nog 'n trekker, nog 'n spuit, nog 'n ploeg probeer hanteer. Voor jy weet waar jy is jy een van 10 ouens wat 'n ploeg verkoop. Dan word dit naderhand 'n prystransaksie. Die goedkoopste ou gaan die transaksie kry, nie die beste ou nie. En dit is wat gebeur. Ek het aanbiedinge gehad vir ander goed, maar dan was ek nog 'n ou in die ketting of nog 'n ou in die mark wat dan moet later dalk moet oor prys argumenteer. As jy 'n unieke produk het, dan kan jy vir jou 'n lekker mark skep daarmee.
Dit is wat ek vir jou kan sê. En daar het Dit jy is wat ek gedoen het. Ja, dit het ek gesê, daar het jy definitief 'n wenslag geslaan met jou unieke produk wat jy hier in Suid-Afrika versprei en ook dan ek neem aan jy is die enigste verspreider van daai staak. Ja, nee, ek is alleen verspreider en daai fabriek maak net daai produk. Hy het ander produkte, maar dit is veel velling so goed, dit het niks te doen met myne. Hy vervaardig net daai goed en in Suid-Afrika versprei dit net deur my. As hy navraag kry, dan stuur hy dit natuurlik vir my. Ek kry baie keer deur die webwerf. En op daai noot, hoe maak ons kontak met TerraPro as daar 'n boer is of enigiemand wat 'n bestelling wil plaas? Wel, hy kan my skakel 082 88 11 33 of hy kan my e-pos stuur Lucas met 'n K, sê altyd met 'n K, lucas.terrapro@gmail.com of hy kan deur my webwerf gaan terrapro.co.za. Daar's 'n aanvraag vorm wat goed werk. En ek herinner net voornemende kopers kan ook gaan kyk op die landboumark op landbou.com om julle produkte te besigtig en met een klik vir jou dan te kan bel en daai oproep te maak. Die webwerf daar is mark.landbou.com. Hierdie was nog 'n episode van Landboumark Voorslag, Landbouweekblad se potgooi reeks oor die mense en stories agter besonderse ondernemings in die landbouwaardeketting. Nuwe episodes is weekliks beskikbaar op landbou.com. Aan jou gebring deur Landboumark, Landbouweekblad se digitale snuffelgids. Plaas vandag self jou eie advertensie en laat die mark na jou toe kom. Besoek mark.landbou.com.